Alright, ons het na die 5 D's gekyk en ek wil dit net weer saamvat hier aan die einde. Nou die eerste een wat ek gesê het, is jy moet 'n droom hê, jy moet 'n doel hê vir elke faset van jou lewe, fisies, finansiëel, loopbaan, spiritueel, verhoudings, wat ook al. Want dit gee vir jou sin in die lewe. En hoe meer detail jy aan daai droom kan gee, hoe makliker maak jy keuses, hoe makliker fokus jy en hoe makliker kan jy 'n afgehandelde gevoel kry. En jy moet daai droom sien asof dit reeds daar is, asof jy reeds daarin leef. Die tweede een was doelgerigtheid. Nou dit beteken dat al het jy droom neergeskryf en jy 'n bietjie tyd daarmee spandeer, dit beteken dat jy soveel as moontlik van jou tyd, van jou denke, van jou praat, van jou finansies, wat jy ook al in die lewe doen, dat jy dit agter jou droom sal gooi, sodat jy jou daarmee sal besig hou en dat jy sal dink daaroor, praat daaroor asof dit reeds is. So doelgerigtheid beteken fokus, fokus, fokus.